Goeiemôre geliefdes, vriende by ons Opstanding Sondag diens. Ons gaan vandag saam lees uit Markus 16 die eerste 8 verse. En die tema van die preek vandag is die twyfel wat daar na Jesus se opstanding in die harte van die mense was. Nou geliefdes, as Jesus nie opgestaan het nie, sou die dissipels nie eintlik iets gehad het om te verkondig nie. Sou ons nie eintlik iets gehad het om om te glo nie? Want Jesus het nie opgestaan het nie, was dit maar net nog 'n Joodse man wat in daardie tyd teer die Romeine om die, om die lewe gebring is, wat aan 'n kruis gesterf het. Maar Jesus is anders. Jesus het opgestaan. Hy het die dood oorwin en hy het ons die sekerheid gegee van ons eie opstanding. Genade, barmhartigheid en vrede vir julle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Voordat ons saam lees uit Markus 16, kom ons maak net ons oë toe. Dankie liewe Here, dankie dat ons op Opstanding Sondag saam met die kerk oor die hele wêreld kan sing. O, hoor jy die kerk, die Paasfees klokke, hulle lui van Vrydag aan. Here, met dis die tipe vreugde wat in ons harte is, want Jesus het uit die graf uit opgestaan. Hy het die dood oorwin. Hy het op a, so 'n kragtige manier gewys dat hy ons Here en ons verlosser is. En daarom, Here, bid ons dan ook vandag tot U dat U hier in ons bymekaar wees rondom die woord sal wees en dat dit ook vir ons 'n boodskap van hoop en krag sal bring. Ons vra dit in Jesus naam alleen. Amen. Markus 16 van vers 1. Toe die Sabbatdag verby was, het Maria Magdalena en Maria, die moeder van Jakobus en Salome, reukolie gekoop om die liggaam daarmee te gaan balse. Die Sondagmore baie vroeg kom hulle by die graf aan net toe die son opkom. Hulle vra toe vir mekaar Wiesel vir ons die klip voor die ingang van die graf wegrol. Die klip was baie groot, maar toe hulle opkyk, sien hulle dit is klaar wegrol. Toe hulle in die graf ingaan, sien hulle 'n jong man aan die regterkant sit met lang wit klere aan. Hulle het groot geskrik. Moenie skrik nie, sê hy vir hulle. Jye soek Jesus van Nasaret wat gekruisig is. Hy's uit die dood opgewek. Hy is nie hier nie. Kyk, daar is die plek waar hulle hom neerge lê het. Maar gaan sê vir die disipels en besonder vir Petrus. Hy gaan julle vooruit na Galadia toe. Daar sal julle hom sien soos hy vir julle gesê het. Hulle het uit die graf uitgegaan en weggehardloop terwyl hulle gebewe het van die skrik. Hulle het vir niemand anders iets daarvan gesê nie want hulle was bang. Ons lees tot sover geliefdes. Gelukkig is, is elkeen wat hierdie woorde hoor en daarvolgens leef Die kenners van die Markus-evangelie sê vir ons die Markus-evangelie het hier geëindig by vers 8. Want ons sien dit in die taalgebruik en die sinskonstruksies van dit wat daarna kom. Dit lyk amper asof Markus se evangelie laat stop het met hierdie oop einde van die vroue wat by die graf is en sien die graf is leeg en wat vol vrees daar weghardloop. Met hierdie oop einde sodat ek en jy ons eie storie verder kan vertel iemand het toe die storie verder vertel en so het ons gekom toe van vers 9 af tot aan die einde van die die Markus evangelie wat 'n latere byvoeging is maar dit vertel dieselfde verhaal as die ander evangelies daarom hoor dit hierso en lees ons dit hier as deel van die evangelie en deel van die woord van God Maar weet jy wat my nogal tref in hierdie verhaal geliefdes is? is die ongeloof die ongeloof wat daar by sy disippels was Dan kyk ons na die die ander evangelies en sien ons dat die engel vir die vroue sê maar hy het dan vir hulle gesê hy moet sterf en hy moet op die derde dag uit die dood uit opstaan. Dis in Lukas waar dit geskrywe staan. En dan sien ons hulle het dit toe onthou en hulle het geglo. Maar een van die goed wat die opstanding van Christus kenmerk is die ongeloof. Die ongeloof wat by hulle is wat agterkom. Hy lewe nie meer. Nie. Ek was onlangs het ek 'n klompie dagstukkies geskrywe juis oor die verskyningstyd van Jesus tussen sy opstanding en sy hemelfart. En ek het toe gaan kyk na Johannes Evangelie, na die verskynings in die Johannes Evangelie. As ons gaan kyk in die verskynings in die Johannes Evangelie om dit hierbei aan te sluit om iets te verstaan van hierdie vrees van hierdie feit dat die vrouens bang was en weghardop en niemand wou sê nie, dan sien ons in Johannes Evangelie dat Jesus verskyn aan verskeie mense na sy opstanding. In die eerste plek kom Maria Magdalene aan Johannes Evangelieë sê net sy kom Maria Magdalene by die graf aan en die graf is leeg. Sy gaan dan en sy sê vir die disippels die graf graf is leeg. Dan hardloop Petrus en Johannes soontoe. Johannes is eerste daar, maar Petrus gaan in en die graf is leeg. En dan gaan hulle weg en dan kom Maria Magdalene terug want dit is vir haar belangrik sy wil vir Jesus 'n ordentlike begrafnis gee. En dan praat die engele met haar en sê omdraai staan Jesus in die bek van die graf. Maar sy herken hom nie. En dit is eers wanneer sy sien dit is hy dat sy glo. Sien is glo, sê die spreukwoord. Later daardie dag is die dissipels bymekaar, 10 van hulle sonder Tomas en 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 Judas wat Jesus verraai het en hulle glo nog steeds nie Jesus het opgestaan nie en Jesus die volgende oomblik tussen hulle staan in 'n huis waarvan die deur toegesluit is en hulle sien die merke aan sy hande en hulle sien dis hy dan glo hulle maar wanneer hulle vir Thomas vertel dat Jesus opgestaan het dan sê Thomas vir hulle maar hy sal dit alleen sien as hy dit glo as hy dit sien as hy sy vingers in die gate in Jesus se hand kan druk en dan 'n week later die sonderige week later wanneer hulle weer by mekaar is En Jesus weer wonderbaarlik tussen hulle verskyn in 'n toegesluite kamer. En hy sê vir Thomas: "Thomas, kom hier dat jy vingers in die gate kan druk." Dan sien ons dat al wat vir Thomas genoeg was was om te sien. Ons lees nie dat hy sy vingere in die gate in Jesus se hande gedruk het nie. Sy sien es glo. En hierdie disippels al sien hulle daardie een oomblik die graf is leeg. Al het Jesus vir hulle gesê dat hy gaan sterf en op die 3de dag uit die dood uitopstaan. Altetief hulle gesê, hy die tempel moet afgebreek word en weer opgebou word wat hy sy liggaam bedoel het in 3 dae. Het hulle dit nog steeds nie geglo nie. Die oomblik was vir hulle te groot. Die wonder was vir hulle te groot. Hulle kon nog steeds nie glo dat Jesus uit die dood uit opgestaan het nie. En geliefdes en hier sit ons nou. Ons wat hier op Opstanding Sondag bymekaar is. Wat sê dit vir ons dat dit bang vrouens was en bang mense was? aan die Jesus aan die Jesus se opstanding verkondig is. Ek is baie bly dit was nie aan engele verkondig wat op die wolke gekom het en vir die mense kom sê het Jesus het opgestaan nie. Ek is baie bly dat dit verkondig was aan mense wat ook maar bang was. Mense wat ook maar onvolmaak was. Mense met hulle eie foute en tekortkominge en probleme in die lewe. En dit is hierdie sukkel om te verstaan mense wat dit vir rukkom sukkel om te verstaan mense soos ons kom vertel het, dat Jesus uit die dood het opgestaan het. En so dink ek het ons ook die opdrag hier in die Paastyd. Hier op Opstanding Sondag. Ons wat ook maar baie keer sukkel om te glo. Want wanneer ons vir ons eie oomlike kom soos die disippels voor die leë graf wanneer ons kom of 'n siekbed van 'n geliefde of jouself in daardie siekbed lê of die dokter wat vir jou 'n slegte diagnose gee wat jy nie graag behoor nie of jy sien jy's finansiële in die moeilikheid of jy's emosioneel in die moeilikheid of jy's in die moeilikheid met jou verhoudinge met mense rondom jou en op daardie oomblik voel ons ook soos die disippels wat ons nie kan glo dat Jesus het opgestaan nie ware dit te sê ons voel baie keer ons kan amper nie glo dat Jesus enigsins is en dat God is nie maar hoe kan daar soveel hartseer en pyn en verdriet in die lewe wees as daar 'n god is. Maar as hy's in daardie oomblikke wat hierdie verhaal ook sukkel om te glo mense soos ons aanspreek. Wat hierdie verhaal ook vir my en vir jou sê onthou, die eerstes aan wie dit verkondig was, die eerstes wat gesien het die graf is leeg, die eerstes wat selfs by die engel gehoor het dat Jesus het opgestaan, die eerstes wat by die disippels gehoor het wat vir Jesus in 'n vertrek gesien het, moes almal eers sien voordat hulle glo. Dan daai wonderlike woorde vir Thomas. Thomas gelukkig is jy dat jy sien en glo. Maar gelukkiger is hulle wat nie sien nie en tog glo. En dis ons geliefdes. Ons wat die geklank van die evangelie hoor. Ons wat in hierdie belofte van God moet lewe, 'n God wat vir ons daar is, 'n God wat vir ons belowe dat hy met ons is deur goeie en deur slegte tye, 'n God wat vir ons sê: "Weet jy wat? My seun het aan die kruis van Golgotha gesterf, maar meer is dit. Hy het uit die dood uit opgestaan om vir jou die redding, die verlossing, die hoop, die lewe te bring." En hier sit ons vandag Ons wat opbaar sukkel om te glo mense is wat die verhaal gehoor het by sukkel om te glo mense. En ons gaan met nuwe moed kan ons ook die lewe ingaan. So wat vra God van ons? Die Paasgebeure bly die belangrikste gebeure vir ons as gelowiges. Ver groter as Kersfees. Want die feit dat Jesus gebore is is een ding. Die feit dat hy maagdelik gebore het, se wonderwerk. Die feit dat hy in die kruis van Golgotha gesterf het is Baie mense het in sy tyd gesterf, maar sy sterwe was anders want hy het homself as 'n offer gegee. Soos 'n offerlam het hy daar gesterf sodat ek en jy die lewe kan gee kry, sodat ons die redding en die verlossing kan kry. Maar sy opstanding het dit vir ons spesiaal gemaak. Want deur sy opstanding het God gewys dat hy almagtig is. Deur sy opstanding het God vir ons gewys dat daar in sy liefde en sy genade vir ons geen einde is nie. En deur sy opstanding het hy vir ons gewys dat ook die dood is oorwin. Ons lewe is nie vasgevang net tussen 'n geboortedag en 'n sterfdag nie. Maar ons het ook 'n lewe na hierdie lewe. Maar hierdie tyd sê ook vir my en jou wat ook maar net sukkel om te glo mense is, dat daar ook 'n verantwoordelikheid op ons rus. Er 'n Verantwoordelikheid om as sukkelom te glo mense ook na ander sukkelom te glo mense te gaan en aan hulle te verkondig dat ons Here werklik opgestaan het, dat hy 'n werklikheid is en dat hy elke dag deel is van ons lewe. Deel is van ons bestaan. Liefde is die eerste keer toe ek as 'n sukkel om te glo mens hierdie boodskappe begin verstaan het, was ek maar 'n klein seentjie. My sussie Judy was baie siek. Haar blinde darm het in haar gebars. Sy het sepses gekry en die dokters het my ma laat kom na die hospitaal toe om vir haar te sê daar's niks wat hulle kan doen nie. Hulle gee haar maar 'n dag of 'n week op die langste om te leef. Ons is terug huis toe met my maat gebyt. My pa, op daai tyd was nie selfone nie. Was ergens by die boerger masjiene in Sekokoland, maar hy het geweet hy moet huis toe kom en hy het omgedraai en hy het huis toe gekom. En hulle het gebid. En 3 dae later het my sussie uit die hospitaal uit geloop, genees, omdat God almagtig is. En dit het vir baie 'n sukkel om te glo kind. Het deur die lewens en die dade van sukkel om te glo ouers en sukkel om te glo mense rondom my, het die evangelie van hoop en bevryding na my toe gekom en het vir my nuwe hoop en nuwe krag gegee en elke keer met paas wees. Dan onthou ek weer daardie werklikheid van 'n God wat nie net belowe nie, maar 'n God wat doen. 'n God wat net teet belowe het en gesê hy gaan ons red en verlos, en maar sy seun het vir ons gesterwe. Meer as dit, hy het vir ons opgestaan. En daarom moet ons dit ook vir ander mense verkondig. Dalk geliefdes is dit 'n goeie ding. Laat Markus aanvanklik met 'n oop einde geëindig sodat ek en jy wat ook maar sukkel om te glo mense is uit kan gaan en die evangelie kan verkondig sodat ons ook verander mense kan sê die Here het opgestaan die Here het waarlik opgestaan amen Hemelse Vader Here baie dankie dat ons vandag hier in U naam bymekaar kan wees ons wat maar sukkel om te glo mense is wat ook maar die boodskap by sukkel om te glo mense hoor Maar laat die Gees in ons harte werk sodat die werklikheid van die opstanding vir ons altyd iets besonder sal wees en dat ons voluit sal lewe. Omdat ons weet ons was dood, maar ons lewe weer. Ons het nie moed meer gehad nie, maar ons het nou moed. Ons het nie 'n toekoms gehad nie, maar Christus het vir ons gesterf toe hy ons sondes op hom geneem het en hy het ons nou u kinders gemaak. Wees asseblief met elkeen wat hierdie boodskap vandag hoor, want dalk ook 'n sukkel om te glo mens is. En Here raak ons deur die Gees aan ons harte. Ons bid dit met vreugde op hierdie opstanningsondag. Amen. Genade, barmhartigheid en vrede vir julle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Baie lekker dag vir u geliefdes. Bly veilig, mooi loop.